Jy vra moeilike vrae, jong. Jy is 'n bietjie vinnig op my. Ja, dit is nie 'n maklike antwoord om te gee nie. Being a father is a great responsibility. Om daar te wees, dan altyd daar te wees vir jou kind. Ja, om pa te wees is alles. 'n Goeie gevoel om 'n pa te wees. Be a head of the house. Baie liefde. Baie liefde en vrede. Om te kan provide. Vir my is dit lekker om 'n pa te wees. I am proud of my dad because he is a hard-working father. Hy probeer altyd sy beste. Gee nooit op nie. He is kind, patient, and he always has the time for me. Hy help my met al die goed wat ek nodig het as ek iets nodig het. Ons is bevoorreg om goede te hê wat ander kinders nie kan hê nie. En daarvoor is ons baie dankbaar. No matter what, he always stay for us. Hy werk altyd so hard en doen alles vir ons en wys altyd net liefde vir ons. Want hy's 'n goeie pa. Ek's lief vir hom en hy doen altyd die regte ding. Want hy doen alles vir ons. En hy gee ons liefde altyd. Pas my hero. As ek vir my twee kinders Lika en Lea raad kan gee vir die toekoms, is: wees altyd gehoorsaam, wees toegewyd. Wat jy doen, doen dit tot jou beste van jou vermoë. Wees altyd jouself. En wees net amazing soos wat julle is. Laat sy net altyd haar Christelike waardes moet reghou. As jy groot is, onthou altyd wat pa vir jou gesê het. Wees opreg en eerlik. En lewe die lewe voluit.